Ek wil vandag begin met 'n vraag. Wie is dit wat dan nou eintlik voltyds vir die Here werk? Wie werk voltyds vir die Here? En ek dink die antwoord is vir baie mense baie eenvoudig. Dis die dominees, dis die pastore, dis die geestelike leiers. Nee, jy het dit totaal verkeerd. Wie werk voltyds vir die Here? Almal, elke dag. Elke gelowige wat sê ek's 'n kind van die Here, ek stap agter Jesus Christus aan, werk voltyds vir die Here elke dag. Die baie bekende Rick Warren, die skrywer van daai boek wat 40 miljoen verkoop het, Purpose Driven Life, help ons met die woorde: "Every member a minister." Every member a minister. Elkeen van ons werk voltyds elke dag vir die Here. Wat is die identiteit wat die Here vir jou gee as sy kind? Daar's 'n paar goed. Jy is sout. Jy is sout. Jy is lig. Jy's 'n lieflike geur. Jy's 'n aroma. Kom ons kyk gou-gou na sout. Wat doen sout? Sout is genesend. Sout reinig. Dink daaraan in daardie tyd toe daar nie yskaste en goed was nie. Die vleis, dit het die vleis gepreserveer met dit sout gebruik daarvoor. Sout is in die grond ingewerk. Dit het gelei tot grond wat meer vrugbaar is en meer bruikbaar is. Sout. Ek en jy is sout op hierdie aarde. Maak nie saak wie of wat jy is in terme van beroep. Maak nie saak in watter vriendekring jy beweeg nie. Ons is sout. Ons is lig. Hoe donker hierdie wêreld, hoe opgewonder moet ons raak, want lig is funksioneel in die donker. So daar in jou werksituasie waar dit dalk nie goed gaan nie, daar in jou vriendekring waar daar dalk konflik is, gaan wees lig in die donker. Dit is 'n identiteit wat die Here vir my en vir jou gee. En dan, soos ek vir jou gesê het, ons is 'n lieflike geur, ons is 'n aroma wat die geur van Christus moet versprei. Ek gebruik die woorde van Paulus. En ek sê altyd in hierdie lewe, ek en jy, of ons ruik na Jesus, spreekwoordelik daardie ruik na Jesus, ons versprei die geur van Christus, of ons ruik na vrot vis, wanneer ons kla, wanneer ons negatief is, wanneer ons pessimisties is. So, daar's die uitdaging vir jou. Every member a minister. Wie werk voltyds vir die Here? Elke gelowige, elke dag op elke plek. Kom ons gaan wees lig in 'n donker wêreld. Of dit is in jou gesin, of dit is by die werk, of dit is in jou vriendekring, waar dit ook al is. Ek en jy is geroep om sout te wees, om lig te wees en 'n geur vir hierdie wêreld te wees. Every member a minister. Wonderlike dag vir jou verder.